Hallo en welkom weer by Farmspace. Ons is hier by BHBW in Hoopstad. Massey Ferguson. Ek praat met Jaco. Ek gaan my so die deur vat. Wys ons julle hoe lyk die agentskap, wat hulle doen, hoe hulle die goed doen en so voort. So, ons luister. Jaco, hoe lyk dit? Andre, goed om jou. Nee, rustig, die dinge hardloop. Uitstekend, dankie. Dit vroeg die môre is om hier by jou uitslaan, nee. Dis nodig. Sê gou vir my, BHBW op Hoopstad, julle doen die Massey Ferguson vent en al die goed, maar ons fokus 'n bietjie op die Masseys vandag. Agter jou uit die 737, kom ons begin sommer met hulle. Hoe doen hierdie trekkers by julle? Andre, die Massey uit die 737 is een van ons fokuspunte. Die trekker is 'n hoë spesifikasie trekker. Ons het al 'n hele paar van hulle wat loop in ons area. Trekkers doen vir ons geweldig goed. En 'n ou kan uitbrei, jy weet, rondom voordele van operateursvriendelik, werksverrigting en dan die basiese toeganklikheid met jou dag tot dag onderhoud. Hierdie trekkers bring vir ons baie goeie voordele. En brandstof doeltreffend is een van die groot punte wat ons het, jy weet. Maar dis nogal wat jy as my gesê, die goeders is nogal nou nie te swaar op diesel nie en dit is die ervaring wat jy van die boere af kry. Dis reg, ja. So die ervaring, jy weet, of die terugvoering wat ons kry, baie van ons ouer Massey Ferguson kliënte wat nog steeds loyaal was en vandag nog steeds loyaal bly, het ons ondervind dat van hulle vriende het al begin aanklop, want hulle sien wat die trekkers doen by die ouens en die navraag is al hoe meer, jy weet, en daai ouens wil meer uitvind by ons rondom die produk en al die voordele wat hy vir jou kan bied. En dan sê gou vir my net vinnig dan BHBW self, Hoopstad, wat doen julle presies hier? Wat's al die verskillende vertakkings van die besigheid en wat's min of meer die area wat julle dek? So, Andre, BHBW op Hoopstad, ons is 'n goedgekeurde handelaar van Massey Ferguson en Vent. Ons doen dan ook die volledige reeks Massey Ferguson, wat insluit 'n volledige hooi reeks toerusting. Ons het ook die self aangedrewe stropers en die self aangedrewe spuite van Massey Ferguson. Aan die Vent kant doen ons die rusprobaan trekkers, soos wat jy sal sien wat aan die agterkant is. Ons doen dan ook die Vent wieltrekkers en dan die self aangedrewe Vent Ideal stropers. Saam met dit doen ons die gearing off stroper tafels wat insluit, jy weet, jou draper heads vir jou sojas en vir koring en dan ook jou mielie tafels. Ons is ook die agent vir Yael wat die virkhuisers is. Ja. En dan doen ons byvoegende produkte. Ons doen hidroliese pype, ons doen nommerplate vir die Vrystaat Noordwes area. Ons doen produkte van Wins en Worth en jy sal sien binnekant ons het 'n redelike wye verskeidenheid van smeermiddels wat ons ook vir ons kliënte bied. Uitstekend. Nou ons gaan so 'n bietjie in dat ons kyk hier. Hoe lyk die hoe lyk die storie? 100%. En dan kan jy my so deurvat. Right, hier is ons nou inkom parte afdeling ensovoorts. Hallo. Goed. Ja, Andre, ons sit met 'n redelike groot onderdele. Ons personeel wat op die toonbank is, beskik oor die nodige kennis met al ons produkte. En as ons net nou na die werkswinkel toe gaan, dan sal ons bietjie uitbrei. So hier kan jy sien ons het 'n redelike hoeveelheid smeermiddels wat ons doen. En dan het ons so bietjie addisionele goed wat ons byvoeg. Een van die punte wat ons ook doen is karonderdele. So en dit bring ook nogal vir ons redelik kliënte na vore. Maar help dit ook as jy die voete daarmee so 'n bietjie by die agentskap inkry, want as jy so 'n tweede keer iets kom iets anderster kom koop, dan kyk jy nou actually oor die maar wys my gou die trekker dat ons verseker. Ons kry dit op 'n daaglikse basis en dit is wat dit vir ons lekker maak. Aan die ander kant het ons ook ons Kowarna. Ja. Soos wat jy weet wat vir ons die produkte bied, ketangsa, grasnyers en dit bring ook vir ons 'n redelike klomp kliënte na vore. Ja, dit is een kleiner goed as jy net 'n bietjie gras wil sny en al daai dinge. Dis ja, en dan of net vir die gras 'n trekkertjie wil koop, want sien ook al halfpad. Dis reg, ja. Ek ons duik gou hier agter en dan ons gaan kyk hierso. Ja, hierdie kant is nou maar net 'n stoor. Weet, ja. Area.
Ja, Andrei, so hier is eintlik maar ons groter gedeelte waar ons baie van die smeermiddels berg. Hier sal jy sien ons het van AGCO so olies wat ons doen. Ons het dan Caterpillars in, ons doen 'n bietjie Shell en ons doen Onion. So ons het 'n redelike verskeidenheid. So maak wat jy soek nie, ons is gesort. Ons het dit vir jou. Right, ons duik na daai kant toe. Is ook raai, so hierso is nou al die beringtjies en ouringtjies en al daai tipe van goeders wat julle hier het. Dis reg, ja. So al ons Massey en vent en kar onderdele, dit is alles hierdie kant. Hierso 'n bietjie Husqvarna onderdele wat ons het, hidroliese pype en dan 'n redelike wye verskeidenheid van boute en washers en okay, so as ek hom hier by die koöperasie kry, dan kan ek hom by julle kom kry. Verseker. Ek sê dit ek altyd sê as jy weet maar by die koöperasie, ek soek gewoonlik daai een. Ja, ja. En dan dan is hy nie daar nie. Dit is nou, so. Nou sê gou vir my, as 'n tak self, wat sou jy sê is julle hoof fokuspunt? Andrei, naverkoopdiens. Naverkoopdiens is een van die belangrikste punte vir ons en ons wil so gou as moontlik die beste diens vir ons kliënte lewer. En uit daai hoogtepunt uit kon ons sommer daar gou by die workshop 'n draai gemaak en check as bietjie hoe lyk dit daar. Enige tyd. Andrei, hierso is ons werkswinkel. En dan sê gou vir my, hierso net voor ons by die ek kyk nou sommer die bakkie, hoeveel van die bakkies het julle wat nou mechanic bakkies is wat in die veld is en so voort. So ons het heidaglik 4 diensvoertuie wat in ons area beweeg. En dit kan julle dan nou sommer daarso op die boer se plaas al die basiese dienste en daai goeders doen en 'n bietjie groter goeders neem ek aan kom aan hiernatoe. As jy nou kyk soos hierdie massie wat dan nou basies hierso gesplit is, ek neem aan dan al die kleinwerke en daai goeders kan julle dan sommer op die plaas relatief uitsort en dan kom die groter goed seker maar 'n workshop toe, né? Dis reg, ja, Andrei. So die groter werk verkies ons om die meeste van die herstelle in die werkswinkel te doen. Dit is net baie makliker, jy weet, want jy's meer nader aan al jou resources wat jy nodig het. En staandheid, ek meen ons wil so gou as moontlik die masjien regkry dat hy kan terugkom op die plaas. Uitstekend. Okay, so jy is nou al hoeveel jaar is jy nou betrokke by Massey Ferguson? Dis Andrei, so 17 jaar wat ek al saam met Massey kom. Ja. En as jy nou vat waar Massey was oor die jare en waar op hierdie stadium was, is wat dink jy van die produk en van die brand homself? Andrei, ek is baie opgewonde. Massey bly nog altyd vir my na in die hart. Ek het 'n baie groot passie vir Massey Ferguson. En as ek kyk van waar Massey Ferguson begin het en waar hulle vandag is, glo ek met die investering wat ek ook doen dat Massey Ferguson net gaan groei van krag tot krag. Nou en ek meen as jy nou hier gaan kyk spesifiek, ek meen tradisioneel was Massey mos nou nie so bekend vir sy hoë perkrag trekkers nie. Dis reg. Maar in die afgelope paar jare dit redelik sterk, ons sê die afgelope 10 jare dit redelik sterk na die party toe gekom. En as jy daai oogpunt uit kyk, wat was jou persoonlike ervaring met die produk gewees tot nou toe en hoe sien jy die high horsepower segment spesifiek in jou area going forward? Andrei, ek moet vir jou sê ek is baie opgewonde. As ek net kyk van waar Massey kom en waar hulle vandag is en die groei wat hulle toon veral met die tegnologie, wil ek vir jou sê die 9S wat nou die dag bekend gestel is as 'n sprekende voorbeeld daarvan. So ek glo Massey Ferguson vir die toekoms en die groei met tegnologie is vir ons baie, dit maak ons baie opgewonde en ons sien uit na dit. Uitstekend. Jaco, dankie baie. Dankie Andrei. Right, so dit is Jaco hierso van Hoopstad BHBW Massey Ferguson. Maak julle 'n bietjie vir hulle kom kuier hierso. So sê, as jy hele klomp goed uit te veel banke daar seker lekker sit en die deal kom doen. Doksag. So. Hallo. Kyk uit Massey Ferguson, ordentlike dieselverbruik reg deur die bank, maak 'n draai. Dis die van Farmspace af tot volgende keer. Totsiens.